Goeiedag. Hierdie video vandag gaan oor heelgetalle en die basiese begrip daarvan. Kom ek verduidelik. Sê nou maar jy neem deel aan The Amazing Race. En een van die leidrade wat jy kry of in die koevertjie oopmaak sê, gaan na die gebou aan jou linkerkant en volg die volgende instruksies. En hier is die instruksies. Begin op die tweede vloer. Gaan 3 vlakke op. Gaan 2 vlakke onder toe. Gaan 1 vlak op. Gaan 6 vlakke onder toe. Gaan 1 vlak op. Gaan 2 vlakke onder toe. Op hierdie vloer sal jy jou volgende leidraad ontvang. Waar gaan dit wees? Hoe weet jy? Kom ons teken 'n prentjie en ons werk uit. Sy, hier is ons gebou. Hier kom jy in, dis die grondvloer. En dan kan jy opgaan 1, 2, 3, 4, sê nou maar 5 vlakke. Jy gaan onder toe 1, 2, 3, 4, 5 vlakke. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So hierdie is bo grondvloer. En hierdie is ondergrondvloer. Goed, kom ons teken die prentjie. Begin op die tweede vloer. Daar sê, daar begin jy op die tweede vloer. So jy klim trappe of jy ry huisbak, net wat jy wil, maar jy begin daar. Nou volg jy die instruksies. Gaan 3 vlakke boontoe. 3 vlakke op. 1, 2, 3. En dan nou 2 vlakke onder toe. 1, 2. 1 vlak op. 1 vlak op. 6 vlakke onder toe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 vlak op. 1 op. 2 vlakke onder toe. 1, 2. So waar eindig jy dan nou? Jy eindig hierso op die derde vloer, onderkant grondvloer. En dis waar jy hopelik jou koevertjie gaan kry en nou lekker verder kan deelneem aan die reis. Maar hoe kan ons dit op 'n ander manier uitwerk hierdie? En dit bring ons by die beginsel van heelgetalle. Ons het al in 'n vorige video gesien dat heelgetalle is die versameling getalle van my negatiewe getalle van minus oneindig af tot my positief oneindig, maar dis nie breuke nie. So ek kan dit maak met die simbool Z en dan is dit van minus oneindig af, sien nou maar min 2, minus 1, 0, 1, 2 tot by positief oneindig en dit is almal van hulle. Nou het ek gesê daar is my negatiewes. So as ek nou in terme van dit kyk en ek kom terug na my huisbak toe, beteken dit dan dat een vloer onderkant grondvloer, kan ek dan sê is eintlik minus 1. Miskien het van julle dit al gesien in 'n huisbak as jy gery het ernstiger en daar was 'n minus 1 of 'n minus 2. So 2 vloere onder grondvloer beteken dan minus 2. 3 vloere minus 3, minus 4 en minus 5. So jy het hierso gegaan en al die instruksies gevolg en jy het toe jou koevertjie op vloer minus 3 gekry of 3 vloere onder grondvlak. Maar as ek nou hierdie huisbak van my vat en ek maak van hom 'n getallelyn, so ek roteer hom nou 90 grade na regs. Dan het ek hier my grondvloer. Daai grondvloer kan ek sê is 0. Dis 0. Dan het ek 1, 2, 3, 4, 5 en so aan. As ek soontoe beweeg, word hy al hoe groter. En hierso het ek dan 'n minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. En as ek hierdie kant toe beweeg, dan word hy al hoe kleiner. Nou kom ons gaan vat hierdie instruksies en ons werk dit op ons getallelyn. Ons moes begin het by 2. So hier is my positiewe 2 waar ek begin. 3 op of 3 regs. 1, 2, 3. 2 af of 2 links. 1, 2. 1 op. 1 op. 6 af. 6 links. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 af. Nee, ja, 1 op. 1 op of 1 regs. en 2 af. 1, 2. En daar eindig jy dus nou. So jy het daar by 2 begin, jy het die hele roete gevolg en jou antwoord kry jy op die ouende by -3. Ons kan dit skryf ook wiskundig. Ons kan sê ons het op 2 begin. En toe was dit +3 in die positiewe rigting. Toe is dit -2 in die negatiewe rigting, asof ek nou mos onder toe beweeg het hier op die huisbak. Toe is dit +1, -6, +1, -2. En dit het vir my 'n antwoord gegee van -3. Want dis waar ek geëindig het. Nou die dag, toe sien ek op die nuus, dit was baie interessant, 'n weervoorspelling. En dit was nou nogal 'n internasionale weervoorspelling. En daar het ek spesifiek twee stede gesien. Die eerste een was New York. En New York se nagtemperatuur vir daai spesifieke aand was -3 grade Celsius. En die ander stadsin wat ek na gekyk het of toevallig my oog gevang het, was Calgary. En Calgary is in Kanada. En daai aand was sy temperatuur -5 grade Celsius. Nou wil ek by jou weet, daai spesifieke aand, watter van hierdie stede se mense, kom ons sê maar so, het die koudste gekry? In watter stad was dit die laagste temperatuur? Kan dit anderster vra? Ek kan sê, -5 grade Celsius en nou so blokkie, -3 grade Celsius. As jy groter as of kleiner as vir my moet invul, watter van hulle was die koudste? Dan beteken dit, watter van hierdie stede se waarde was die kleinste? Of jy kan andersom sê, watter van hierdie stede se temperatuur was die warmste, was die grootste? Wat een sê jy? Wat een was die grootste? New York. New York was die warmste. Daai spesifieke aand met -3 grade Celsius, want -5 grade Celsius is kouer as -3. Gaan kyk gou na jou getallelyn. Daar's -3. Hier's -5. So watter een van daai waardes is die verste weg van my positiewe kant soontoe? -5. Kom ek gee vir jou nog een. As ek vir jou gaan sê -420 en -425. Jy moet nou vir my invul groter as of kleiner as. Watter van daai twee waardes is groter? Dit wil sê, watter een van daai twee waardes is die naaste aan my positiewe kant? Die -420. Hy is groter. So al lyk daai -425 meer as die -420, beteken dit eintlik, dit is meer weg van my positiewe kant as die ander ene. Ek hoop dit maak sin vir jou. Kom ons kyk gou net nog 'n laaste paar sommetjies. Sê nou maar ek gee vir jou 'n -5 plus 2 minus 1. As jy nie mooi verstaan hoe dit uit te werk nie, gebruik die getallelyn. -5 plus 2. So nou beweeg jy in die positiewe rigting, 2. -1 aan die negatiewe rigting. So ek eindig met 'n -4. Nog enetjie, sê nou maar 6 minus 9. Wat gaan jy dan doen? Begin op jou 6. Beweeg 9 in jou negatiewe rigting. Wat kry jy? -3. Seuns en dogters, hierdie was net 'n oorsig om vir julle basiese begrip te gee van heelgetalle en wat heelgetalle behels. Tot volgende keer. Totsiens.